4 Jahre geleden, op 9 Maart 2015, het een jong man met die naam Chumani Makwele op die campus van de Universiteit van Kaapstad een emmer vol menselijke feces oor die bronsbeeld van Cecil John Rhodes uitgegooid. Dit was die geboorte van die protestbeweging Rhodes Must Fall. Binnen weken na die feest van feces het IKIS de Senaat 181 tegen 1 gestem, die type uitslag wat mense in Noord-Korea verwag, om die Rhodes standbeeld te verwyder. Dit het op 9 April onder groot toejuiging gebeur. Die betogers se anarchistiese aptyd en hul verwerping van die westerse akademiese tradisie is deur professors en doktors by Kaapstad nie as 'n bedreiging gesien nie. Dit is eerder as 'n moment van wedergeboorte aangegryp. Uiteindelik was daar stuurkrag vir radikale vernuwing en vir die vernietiging van muwe ou simbole. Ek bedoel eerlikwaar, wie van ons hou van Rhodes? Dit het echter ook 'n kampuskultuur van vrees geskep, waarin geweld genormaliseer en vergewe is terwyl kritiek stilgemaak word. Die kantoor van die fisiekanselier is met 'n petrolbom vernietig. Wit studente en swart kritici is aangerand. Kunswerke is op 'n brandstapel gesmyt, ook anti-apartheidskuns. Breeksugtige studente het by senaatsvergaderings in gebars op tafels gedans, direktor met bottels gegooi. Die bekroonde Keniaanse akademikus en skrywer Ngugi wa Thiong'o in 2017 by IKIS praat, het radikale studente geëis dat wit mense die saal verlaat. Op ander kampusse het Rhodes Must Fall die Fees Must Fall beweging geïnspireer. Hierdie strydkreet het weer en weer opgeklink terwyl lesinglokale afgebrand en eksamens ontwrig is. Amnestie is ruim aan misdadigers uitgedeel, net soos graadsertifikate, want hul basiese eis, die dekolonisering van hoër onderwys, was tog geldig. Nou in 2019 is die idee van dekolonisering so gewild van hier tot in Brittanje en Amerika dat dit akademiese vryheid bedreig. Op kampusse reg oor die wêreld word vrye debat, literatuur uit die verlede en 'n verskeidenheid menings stadig aan versmoor, alles in die naam van 'n nuwe radikale identiteitspolitiek. Selfs wetenskap moet val. Dit het alles begin met een incident in die Kaap wat mak kampusowerhede vol skuldgevoel oor die verlede net nie in staat was om korrek te beskryf nie, naamlik as misdadigheid. Maar liewe kyker, raak nie mismoedig nie. Van Kaapstad tot Tshwane tot Kalifornië is studente en docente besig om uit hul geïndiseerde komas te ontwaak en terug te veg teen slegte idees, teen die bedreiging van basiese regte en teen die waansin van kampusradikales wat nie 'n beter wêreld soek nie, hulle soek mag.